En jy in 'n blik verf geval. Dis vreelike waanfees. 'n Raakshow waarvoor ons probeer inkom. Pink's nie baie rock and roll nie. Dit moes bleach uitkom, dink ek. Maar mense sê ek wou dit bleach nie, dit moes bleach uitkom. Daar is al enige rede kom ons so. Ek wou nou nie kom buis los nie. Los, dis ongemaklik man. Ons 7 fases van rou en aanvaarding is eers stap 7. Ek weier om aan nou al een kant toe. Ba, los haar. So ons bid. 1 2 3 4. Jy besin die straat sin kos staan. Just this weekend I heard about this who cheated in his matric math final in 1990. Ek het eintlik my hande op 'n matric wiskunde vraestel gekry. He led it to the entire town. I would like to request a meeting with the minister, please. Ek trek in. Kom, jy het jou kind gister by die begrafnis vergeet. Pa, dink jy jippe? Hy weet nie, ek loop al vir 3 weke in die klas nie, sy eskel. Die snaakste oproep ontvang. Ek is gekies om my matric wiskunde vraestel te her. I got a strange phone call last night. Did you matriculate from Barberton in 1990? Yes. Then I hope you own a scientific calculator. Really? Ek het goeie nuus. Ons het ingekom vir die fees. It's amazing. Nou, moet ons net op 'n manier by die fees uitkom. Hey, hey. Ek gaan Pony Tutor nie, vergeet dit, dit gaan nie goed eindig nie. Ek wil ek dis fees toe vat. Roses rooi, my pa se rooi. Vicky, wat's nou? Hou jy van hom? Ja, dis net van dan. Hoe kom my pa self aan? Nee. Jy kan in die lewe wees wie jy wil wees, weet jy. Die probleem is Gert, Bastian weet nie wie hy is nie. Ek wil eksperimenteer, okay? Wat? Ek het jou nie as 'n patriarg grootgemaak nie. Jy het my nie grootgemaak nie, maar ek was dalk die pa van 'n jaar. Wie gee vir 'n 7-jarige 'n begrafnisplan vir sy verjaardag? Dit was 'n praktiese geskenk. Dis beter as om te maak as ons hy nooit bestaan het nie, man. Wat is suurder vir my want sy is al wie ek gehad het. Snow is die som van 2.